Goeiemorgen broers en zusters, geseënde zondag aan elkeen van u. Ons verwelkom vanmorgen op die preekstoel vir Dominees Frans Oosthuizen. Ons toedrede tot die eredienst kom uit gesang 165, strofes 1 en 2, en na die voetum in die groep, in die seengroet, sing ons tot loof van die Here uit gesang 354, strofes 1, 2 en 4. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader. Deur Jesus Christus ons Here. En dit word meendigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen.
Broers en sisters, Christus gebruikt die wet van God om te beklemtoon hoe skuldig ons en verlore ons allemaal is. Kom ons luister aandagtig uit Exodus 20 hoe ons dit moet doen. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun, of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onsself aan God se wet gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Kom ons sing uit Gesang 334, strofes 1, 2 en 4. Broers en susters, God se woord verseker ons van sy genade. In Efesiërs 2 vers 8, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige, Algemene, Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Gemeente, kom ons dank God
ook nou, vir sy verlossing, wat hy aan ons in Christus gegee het. Kom ons sing uit gesang 209. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanochtend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die boek Genesis. Genesis hoofstuk 1 vanaf vers 31 tot hoofstuk 2 vers 4. En in die Nieuwe Testament lees ons uit die evangelie volgens Markus 1 vers 32 tot 38 en dan hoofstuk 16 van 2 tot 6. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. Dit het aand geword, en dit het môre geword. Dit was die sesde dag. Die hemel en alles daarin is voltooi, en ook die aarde en alles daarop. Op die sewende dag was God reeds klaar met die skepingswerk en het hy gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die sewende dag as gereelde rustdag geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingswerk wat hy gedoen het. Dit dan is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Toe dit aand geword het en die son al onder was, het die mense al die siekes en die wat in die mag van bose geeste was, na hom toe gebring. Die hele dorp het by die deur van die huis saam gedrom. Hy het baie siekes wat allerhande kwale gehad het, gezond gemaak, en baie bose geeste uitgedrywe. Hy het die bose geeste nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle geweet het wie hy is. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, het hy opgestaan en buiten toe gegaan, na 'n eensame plek en daar gebid. Simon en die wat by hom was, het hom echter gesoek, en toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, almal soek u,
maar hy antwoord hulle, laat ons ergens anders heen gaan, na die nabijgeleë dorpies toe, zodat ik ook daar kan preek, want daarvoor het ik gekomen. Die zondagmorgen, baie vroeg, kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, en toe hulle opkyk, sien hulle dat dit klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle een jong man aan die rechterkant sit, met lang wit klere aan, en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle, julle soek Jesus van Nazareth, wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek, waar hulle hom neergelê het. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens, wat die woord van die Here hoor, en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, U is die Skepper van hemel en aarde. Alles het hulle begin deur die woord wat U gespreek het. Alles het hulle voortbestaan soos U dit goed dink. En alles sal tot niet gaan wanneer U net weer die woord spreek. Ons dank U, goeie Heer, dat ons kan leef en weet dat U hand die grens en die perke vir alles is. Maar ons moet bely dat alles tot een val gekom het deur ons ongehoorsaamheid. Die lewe en die wêreld het geword en word elke dag soos wat ons met U woord doen. Ongehoorsaam aan U veroorsaak onsself oorloë, haat en bedrog. Ja, en ons verwater U woord, en so laat ons alles wat sleg en boos is, toe om te groei en te gedij, totdat dit ons begin versmoor. Maar ons dank U, dat U ons nie uit U hand laat val nie, maar dat U ons nog steeds bly vashou.
Ons sien dit in die pad wat u met Israël geloop het. Ons sien dit in die komst van Jesus Christus naar ons wereld. U het hom immers in die wildernis wat ons geskep het, ingestuur om te kom soek en te red. Goeie Heer, terwijl ons in hierdie tyd weer sy koms herdenk, dank ons U, dat Hy vir ons die pad van redding is, uit hierdie doodse wereld. Ons dank U, dat U Gees ons elke dag vertroos, en aan ons lewenskrag skenk, selfs al sien ons dit self nie raak nie. Gee tog goeie Heer, dat Hy nie sal ophou om hom met ons te bemoei nie, dat ons elke dag sonder vrees, maar vol hoop, ons dagtaak kan verrig, totdat alles hier tot sy einde gekom het. Hoor toch ons gebed, en vergewe ons toch, waar ons val, want ons staan voor U, in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Redder. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 344, al drie die strofes. Diep was ons verlore, Christus is gebore, juig dan omal, jubel oor hierdie saligheid.
ons lees in Genesis, en dit was aand, en dit was môre. Reg deur Genesis word hierdie sinnetjie van die begin af herhaal. Dag en nag is deel van God se skepping. Elk het sy volle glansryke waarde. En dit is nie net Genesis wat dit vir ons sê nie. Ons lees dit op 'n paar ander plekke in die Ou Testament ook. Psalm 19 sê, die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berig deur aan die ander. En die een nag deel hierdie kennis aan die volgende mee. Sonder spraak, sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem, toch gaan daarvan 'n boodskap uit oor die hele wêreld en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Dag en nag, lig en duisternis, beide is deel van God se pragtige skepping. Psalm 104. As u die donker bring en dit nag word, roer al die diere in die bos. Die leeus brul op soek na prooi. Hulle vra hulle kos van God. As die son opkom, sluip hulle weg en gaan lê in hulle skuilplekke. Dan gaan die mens na sy werk toe, en hy werk tot die aand. U het baie dinge geskep, Here, die aarde is vol van wat u gemaak het, en tog, u het alles in wysheid geskep. U bring die nag, om u diere te voed. U bring die dag om u kinders te voed. Pragtig en in harmonie is dag en nag. En laastens Psalm 8. As ek die hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre waaraan u 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Ja, as die donker kom, dan word iets anders van hierdie pragtige skepping vir ons sigbaar. Die pragtige hemelruim met al sy sterre. Pragtig alles, mooi met 'n doel dat God alles geskep het, dag en nag. Totdat die mens aan God ongehoorsaam geword het. Toe het dag en nag sy glans verloor. En skielik is dag nie meer so wonderlik nie. Praat die profete boeke oor die dag van die Here wat elende gaan bring.
Moet nie bid om die dag van die Here nie. Moet nie bid om daar die sonsopkoms nie. Want daar die dag gaan nie bring waarvoor julle hoop nie. En dink net 'n bietjie wat sê die profeet Maleagi, hy sê die dag kom, daar die laaste dag. Hy sê en daar die dag gaan brand soos 'n oond. Dit gaan nie die son wees wat die laaste dag gaan verlig nie. Dit gaan die oond van oordeel wees wat daar die laaste dag gaan verlig. Openbaring gaan verder deur te suggereer dat die dag van die Here wat so angswekkend gaan wees eintlik vir 7 dae lank gaan aanhou. Skrikwekkend het dag geword. En nag nog erger. Selfs in ons tyd is duisternis, donkerte, nag die teken van elende. Ek sit in 'n duisternis van bekommernis. Ek sit in 'n duisternis van hartseer. Jesus Christus het self kom sê, op daardie dag sal die ongelowiges uitgewerp word in die buitenste duisternis en daar sal 'n geween en 'n gekners van tande wees. Dag, die pragtige mooi dag van Genesis 1 en die pragtige mooi nag van Genesis 1 het hulle glans verloor. Nou blaai ons na Markus toe. En ons kyk spesifiek na ons skrifgedeelte uit Markus. Die eerste was hoofstuk 1 vers 32 en die tweede gedeelte hoofstuk 16 vanaf vers 2. En ons lees iets baie besonders in Markus raak. Want Markus het gaan doen wat die ander 3 evangeliste ook maar gedoen het. Elk een van die 4 evangeliste het gaan kyk na die geskiedenis van Jesus Christus en het uit hierdie geskiedenis sake geneem wat vir hulle van belang was en daaroor geskryf. So kyk 'n mens na die evangelie van Matteus, dan hoef jy nie ver te lees om agter te kom dat Matteus eintlik Jesus soort van as die nuwe Moses voorhou nie. Moses het destyds op die berg Sinaï die wet van God ontvang en dit so aan die volk bekend gemaak. Wat vind ons in die Matteus evangelie? Jesus het op die heuwel gaan sit en die al die mense om hom en hy die wet begin uitlê. Matteus gebruik die Ou Testament op sy manier om die verhaal, die evangelie van Jesus Christus te vertel. Want hy skryf vir die Jode in die eerste plek en hy wil vir hulle sê, vergeet Moses, hier is die Messias
hoor hoe lê hy die wet uit, anders as julle skrifgeleerdes en fariseers. So sien ons dieselfde by Johannes op sy besondere manier. Johannes sê vir ons aan die einde van sy evangelie, hy het maar net 'n paar wonderwerke het hy in sy evangelie gebruik. Want as 'n mens al die wonderwerke in een boek moes skryf, daar gaan nie genoeg boeke in die wêreld wees om dit alles mee te beskryf nie. So ook Markus dan. Wat doen Markus? Vanaf vers 1 tot en met vers 31 gee Markus vir ons 'n inleiding op die evangelie van Jesus Christus. En dan sê Markus in vers 32 waar ons begin lees het, luister baie mooi, toe dit aand geword het en die son al onder was, het die mense al die siekes en die wat in die mag van die bose geeste was, na Jesus Christus toegebring. In hoofstuk 16 vers 2 staan geskryf, die sondagmore baie vroeg kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. En nou vat ons die Markus evangelie, en ons gaan lees om deur, en ons sien telkens word verwys na, toe dit aand geword het, het dit en dat gebeur. Die oggend vroeg, moet u mooi gaan kyk, voordat die son opgekom het, toe dit nog donker was. Maar dan kom 16 vers 2, die sondagmore vroeg, toe die son al op was. Wat doen Markus? Markus gebruik Genesis 1, om vir ons te sê, kom kyk hoe lyk die evangelie van Jesus Christus. Die evangelie van Jesus Christus het in die aand in die duisternis begin. Toe het hulle die siekes en die wat in besit van die bose geeste was, na hom toe gebring. Die evangelie begin in hierdie stikkende wêreld. En dan skryf hy sy hele evangelie, en hy kom by hoofstuk 16 vers 2, met Jesus Christus se opstanding, en hy sê, daar die môre toe hulle by die graf kom, toe die son alreeds op was. Tussen hierdie twee kante lê die evangelie, met die uiteinde dat die Here Jesus Christus alles kom herskep het. Dag en nag het sy glans in Jesus Christus teruggekry. Dink bietjie, wat doen Matteus? Matteus vertel vir ons van die ster teenoor die duisternis. Markus dink terug aan Genesis 1 en vertel vir ons, dit het aand geword en dit het môre geword. Die Johannes evangelie sê aan die begin, en die lig het in hierdie duisternis kom woon. En uiteindelik, Lukas
wat vertel, toe dit lig word rondom die herders, want skielik staan die engel van die Here in sy glans by hulle. En dan val Openbaring 21 op. Die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. Die nasie sal in die stad se lig lewe, en die konings van die aarde verleen luister daaraan. Die poorte daarvan word gedurende die hele dag nooit toegesluit nie, daar sal nie meer nag wees nie. Dit is Kersfees, broeders en susters. Is daar een enkele goeie rede hoekom ons hierdie Kersfees, te midde van hierdie wêreld waarin ons leef, vol hoop en vol vrede kan vier? Daar's meer as net 'n rede. Ons tyd, ons dae en ons nagte behoort aan God. En daarom is ons dae en ons nagte geseend, al bring hierdie wêreld wat op ons pad. Maar dit is geseën, want God hou dit in sy hand. En God hou dit in sy hand, ter wille van elkeen van sy kinders. Mag God toch aan ons oë van geloof gee, dat daar vrede in ons hart mag kom in hierdie tyd, en dat ons vol rus en vrede en hoop ook 'n nuwe tyd van 'n nuwe jaar, soos dit sy wil is, ook mag ingaan. Broeders en susters, mag die Here hierdie tyd vir ons almal seën. Amen. Ons sing ten slotte Gesang 349, die eerste, tweede en vierde strofe. Ons bring soos die herders en engele weer aan hom die hulde, ons Heiland en Heer. Verlos van die sonde, besing ons te saam die roem en die eer van sy heerlike naam. Thank you.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen.